tannie sit met die mooie huisie op haar rokkie. Wie daai huisie op jou rokkie gesit? My tannie Erna. Is dit? Wat is jou naam? Lize. Lize. Hoorie Lize, sê gou vir my Lize, of jy het gesê jy het mooi oë? Ja. Ja. En sê gou, vir my tannie, wie se partytjie is jy? Nika. Is dit 'n lekker partytjie? Ja. Sê gou vir my, hoe oud is jy? Ek is 6 en jy is ook al in die pre-primêre. En jy boeties en sussies. Wat is jou ma se naam? Jy self is my ma se naam, dit is sy. Jy help is hulle. O, en wat doen jou ma werk sy? Ja, en my ja. Waar werk sy? En want jy jou ouma en oupa. O, by wat is skool is jou ma juffrou? Nee. O. En jou oupa is jou genaar na. Ja, ja. Dan gaan jy nog vir jou en jou verjaar. Ek kan nou nie dit noem nie, maar ek gaan nog oor gaan sy na 'n ander skool toe. Is dit? Hoorie, en sê vir my hierdie seentjie met die blou hempie?